Ek wil jou uitnooi om jou oë toe te maak nou. En vir 'n oomblik stil te raak. En net 'n geleentheid te gee vir jouself dat die laaste 6 dae net kan opvang met jou. Vir jou geleentheid gee om net teenwoordig te raak in hierdie oomblik ook. En vir jou geleentheid gee om jou gedagtes, en jou oë en jou emosies in te stel op God. God die Vader, die een wat ons alles, die een wat alles en ons allemaal geskep het en vir ons baie lief is, vir ons onbeskryflike genade het. Die een wat volgende elkeen van ons kyk en sê, ek is lief vir jou. Kom ons vat 'n oomblik en ons stel onsself in op God. Here Jesus, soos elkeen van ons vanoggend hier voor U is, het ons 'n behoefte. Sommige van ons 'n behoefte aan inspirasie en aan krag. Sommige van ons 'n behoefte aan leiding en wysheid. Sommige van ons 'n behoefte aan rus, Here. Sommige van ons 'n diep behoefte aan troos. En Here, ons het ook elkeen iets om voor dankbaar te wees. Met die van ons wat het goed gaan, Here, wil ons U naam loof en vir U dankie sê vir U seën. Heer, ons wil vir U dankie sê dat U vir ons goed is, dat U elke dag vir ons sorg, al wonder ons soms of het so gaan wees. Ons wil vir U dankie sê dat ons U kan ken, dankie vir U genade, dankie dat ons 'n lewe van vryheid kan leef en van vervulling. En dankie dat ons vanoggend in hierdie tyd kan ingaan, van aanbid en leer. En Heer, my behoefte is dat elkeen van ons vanoggend interaksie met U sal hê en vir U beter sal leer ken. Mag U naam geëer word in Pier van Reinerveld vanoggend. Amen. Thank you.
en alles het begin en einde het, Here. En glad met begrijp hoe groot U dit is. Dat het strek van die ooste naar die weste, naar die syde, naar die noorde. Dat het strek oor die tydperk van altyd tot nou, tot ewig. Dankie, Here, daarvoor. En dankie dat ons die woord kan sing. Dankie dat ons vanoggend kan weet, niks kan ons skei van die liefde nie. Geen dood of engele of bose magte. Niks van die verlede of niks van die toekoms. Here, en vanoggend wil ons miskien hier staan en met gebroke harte party van ons. Vraag dat die elkeen van ons uitkom toevou in die arms. Dat die troos bring en geneesing bring, soos net U dit kan doen. Dankie dat ons weet, ons dien 'n God van wonderwerke. Here, laat die wonderwerke ook aanbreek in ons lewe. Dankie vir die liefde. Ons bid dit in die naam Here Jesus. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar. Ons sal vir die komende
ons is in ons.